ATKV, vry en vol kleur in Afrikaans. Buffelspoort was 'n plaas gewees wat deur 'n gewone eienaar besit was en so in die 1956s en daardie jare het die Rondalia groep die plaas oorgekoop, dit ontwikkel in 'n oord. So 20 jaar gelede het die ATKV die oord oorgekoop by Rondalia groep en het ons die oord ontwikkel tot waar dit vandag is. Buffelspoort het 'n verskeidenheid van verblyfopsies vir vakansiegangers. Ons begin by ons het kampeerstaanplekke wat geskik is vir karavane sowel as vir tente. Ons het dan die tenthuise, ons het die rondavels en dan ook die woonstelle en die Magalies villas. Ons karavaanpark is 4-ster gegradeer deur die Nasionale Graderingsraad. Hy is ook al 'n paar jaar wat ons op die onder die top 10 oorde in Suid-Afrika bekend staan vir ons karavaanpark. Die kapasiteit van die oord op hierdie stadium, ons het 200 karavaanstaanplekke of kampeerplekke en dan het ons ook 200 wooneenhede. In totaliteit akkommodeer ons so 2400 mense op die oord wanneer die oord dan vol is. Ons het hierdie jaar begin met 'n opgraderingsprojek by die rondavels waar ons die gewone rondavel opgradeer en 'n tweede slaapkamer byvoeg sodat dit nie meer nodig is dat die leefvertrek wat altyd ook 'n slaapvertrek was, is dit nou nie meer nodig nie. So daar's nou twee slaapvertrekke en 'n leefvertrek wat 'n leefvertrek op sy eie is, maar wat ook die ekstra bied om 'n ekstra een persoon daar ook te kan slaap. By Buffelspoort het ons 'n verskeidenheid van akkommodasie wat meestal maar 2 en 3 ster akkommodasie is en dan het ons die luxe villas. Ons het so 10 luxe villas wat 3 slaapkamer eenhede is wat in die kopgebou is en wat regtig baie gewild en baie hoog in aanvraag is. En dan het ons ook woonstelle, wooneenhede wat almal 2 en 3 ster gradering vir hierdie jaar ontvang het. Buffelspoort is 'n gesinsvermaak bestemming en die gesin speel lekker saam en dis lekker speletjies in die vakansietye en lang naweke en dan die verskillende fasiliteite wat hier is. Ons het 'n lekker glybaan hier so vir die kinders wat lag en gil en dan het ons 4 verskillende swembaddens, ons het 'n koue swembad, ons het 'n warm swembad, ons het 'n onderdak swembad en dan 'n klein swembadjie by die woonstelle. By die bakkatjol is daar so heerlike speletjies wat die mense tot laat besig hou, daar so 'n skaak, daar so 'n pooltafel. Daar is ons tafeltennis en voetbal en die manne kan ook pijltjies speel tot laat nag. Vir die meer aktiewe gas wat meer sportgeoriënteerd is, het ons tennisbane, ons het ook 'n muurbalbaan en dan 'n minigolfbaan en dan ook die mesjikos waar die manne hulle golfvernuf kan gaan toets. Ons het 'n volleybalbaan, wipmatte waar die kinders hulle energie gaan uitspring en as jy wil ontspan na die tyd, lekker gaan sit in die borrelbaddens. Ons restaurant is nie opgradeer met die stoep en hy kan omtrent 250 mense binnevat met 'n heerlike kroegie aan die kant en ons het à la carte menu en ook 'n buffet menu op Sondag veral. Die stoep is omskep in 'n lekker kuierplek waar die mense heerlik kuier en rugby kyk op Saterdag. Hulle kyk uit oor die swembad en kyk waar die kinders heerlik hulle geniet en baljaar. Daar is 5 verskillende konferensielokale hier by ons, waarvan die grootste een 800 gaste kan huisves. Daar is een wat 70 gaste kan huisves, 2 wat 35 kan huisves, een wat 15 mense kan huisves en dan natuurlik 4 wegbreekfasiliteite. Na my mening dink ek ons oord bied die beste waarde vir geld vir die kliënt daar buite. Ek dink dis 'n ideale vakansiebestemming vir die kliënt om hier by ons vakansie te kom hou. Van die Kaap van storms tot langs die Indiese Oseaan, Bosveld, Limpopo, Magaliesberge, Natal en Hartenbos. Waterpret, kampeerjolle, plesier en pret. Die ATKV, vry en vol kleur in Afrikaans.